Goeiedag en baie welkom hier saam met ons, by ons oordenkend tyd saam. Waar ons na die lewe van Salomo kyk, wat hy vir ons so puntsgewys neergeskryf het in die boek Spreuke van wysheid. Hoe om te leef, hoe om wys te wees, hoe om iets uit die lewe uit te kry. So kom ons gaan kyk na vandag se skrif. Spreuke 19:15 sê, luiheid laat jou diep slaap, 'n lui mens lui honger. Hierdie is vir my so iets van 'n kontroversiële versie. Want luiheid laat jou diep slaap tot jy wakker skrik van hongerte, tot jy wakker skrik van bekommernis oor jou toekoms en wat gaan jy doen en dan slaap jy amper glad nie weer nie, want dan stres jy jou dood oor die toekoms. Ek dink hierdie versie gaan een tree verder, as jou luiheid al so diep gegaan het, dat jy nie eers meer bekommerd is oor môre nie, dat jy nie eers meer bekommerd is oor jy gaan honger wees nie. Van die boek Genesis af sien ons dat God die mens gemaak het om te werk. Gaan en gaan vermenigvuldig, gaan en bestuur die aarde, gaan en ontwikkel die aarde. Ons is geroep om medewerkers van God te wees. Nie passiewe mense op aarde wat lê en wag tot iets met ons gebeur nie. Ons het uitdaging in ons land en alles wat ons doen kan soveel goed ons motivering, ons energie steel om rarige, aktiewe, flikse mense te wees. Positief dat my bydra 'n verskil gaan maak. Wat van ons draai terug na God toe. En ons sê, Here, U het my fliks gemaak, U het my energie gegee om te werk, U het my mens gemaak met 'n doel en 'n droom en 'n passie, en geen verskoning is goed genoeg om jou en my te keer om fliks te wees nie. So kom ons bid daarvoor, laat ons aansteeklike Christelike energie 'n verskil maak hier in ons land. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, U het ons nie lui gemaak nie. Van die begin van die skepping af het U werkende mense geroep, disippels wat gewerk het. Ek dink so reg deur die Bybel, almal was besig, Elise, almal was Daniel, almal was besig om te werk toe U hulle roep. En daarom bid ons dit, Here, ook in ons land, Here, dat daar iets in ons sal wees van fliksheid, van doelgerigtheid, van werkstrots. Dankie daarvoor, Here. In Jesus laat ons sal werk deur U energie. Dankie daarvoor in Jesus naam. Amen. Wil jy ook nooi na ons eredienste toe, SABC2, Facebook ensovoorts, kan jy inskakel, dienste stream of kyk op TV. Goed gaan, sien jou weer.